die weerklinkende sederbome van Rusland. Boek 1, Anastasia, hoofstuk 8, Konsert in die Taiga. Ek het voorgestel dat sy self na Moskou kom en op TV verskyn. Dink net, Anastasia, met jou skoonheid kan jy makkelijk 'n wêreldklas mode of fototydskrif model wees. En op hierdie stadium het ek besef dat sy geen vreemdeling in aardse sake is nie. Soos alle vroue het sy haar daarin verlustig om 'n skoonheid te wees. Anastasia bars uit van die lag. 'N wêreldklas skoonheid, nee? Herhaal sy my vraag en toe, soos 'n kind, begin sy baljaar en soos 'n model op 'n loopplank deur die oop te loop. Ek was geamuseerd oor haar nabootsing van 'n model en sy het om die beurt die een voet voor die ander geplaas terwyl sy loop en met denkbeeldige uitrusting spronk. Ek besluit om saam te speel. Ek juig haar toe en kondig aan. En nou, dames en here, u aandag, asseblief. Hier, voor u, sal die magnifiekste gimnas wees. Ongeëwenaard, die onvergelykbare skoonheid. Verwelkom, Anastasia. Hierdie aankondiging het haar nog meer aangespoor. Sy hardloop uit in die middel van die oopte en voer 'n ongelooflike vleiende bolmakkiesie uit. Eers vorentoe, dan agtertoe, dan na die kant, links en regs, dan 'n ongelooflike hoë sprong in die lug. Sy gryp 'n boomtak met een hand en swaai haarself twee keer om dit, voordat sy haar liggaam na 'n ander boom swaai. Na nog 'n bolmakkiesie begin sy so ewe buig vir my vir applous. Toe hardloop sy uit die oopte en kruip agter 'n klompie digte bosse weg. Anastasia loer lachend agter hulle uit, asof hulle 'n teatergordyn is, ongeduldig in afwagting op my volgende aankondiging. Ek onthou 'n videoband wat ek gehad het van sommige van my gunsteling liedjies, wat deur gewilde kunstenaars uitgevoer is. Ek het dit af en toe in die aand in my kajuit aan boord van die skip gekyk. Ek het hierdie band in gedagte gehad, maar nie met die gedagte dat Anastasia eintlik iets daaruit sou kon weergee nie, toe ek aangekondig het. Dames en here, ek bied nou aan julle die ster sangeres van ons volgende verhoog, wat 'n uitvoering van hul toptreffers gaan doen. U aandag, asseblief. Oewee, hoe het ek haar vermoëns onderskat? Wat daarna gebeur het, kon ek onmoontlik voorspel het. Anastasia het begin sing, net toe sy haar verskyning van agter haar verbeterde gordyn gemaak het, in die autentieke stem van Alla Pugachova. Nee, dit was nie net 'n bespotting of 'n nabootsing nie, maar Alla self, wat nie net haar stem moeiteloos oorgedra het nie, maar ook haar intonasies en emosies. Maar 'n nog meer wonderlike verandering sou kom. Anastasia beklemtoon bepaalde woorde, voeg iets van haar eie by en meng die liedjie met haar eie aanvullende verbuigings, sodat Alla Pugachova se eie uitvoering, wat voorheen blykbaar niemand anders kon begin oortref nie, nou 'n hele nuwe reeks bykomende gevoelens oproep, wat die beelde nog duideliker oordra, in 'n wonderlike vertolkte algehele uitvoering van die liedjie. Eens het 'n kunstenaar alleen gewoon, skilderdoeke deur sy hele huis. Hy is lief vir 'n aktrise, het hy gedink. Blomme was haar liefde, vars gegroei. Hy het sy groot huis gaan verkoop. Verkoop elke skilderdoek wat hy besit. Met die geld koop hy velde van blomme, vars gegroei. Anastasia het veral klem gelê op die woorde skilderdoek. Sy skreeu hierdie woord uit van skrik en verbasing. 'N Doek is 'n kunstenaar se mees waardevolste besitting. Daar sonder kan hy nie meer skep nie en hier gee hy die mees waardevolste ding wat hy besit prys ter wille van sy geliefde. Later, terwyl sy die woorde toe gaan sy weg met die trein sing, het Anastasia die kunstenaar se liefde teer uitgebeeld en verlangend gekyk na die vertrekkende trein wat sy geliefde vir ewig weggevoer het. Sy het sy pyn, sy wanhoop, sy verwarde gemoedstoestand perfek uitgebeeld. Ek was te geskok aan die einde oor alles wat ek van die liedjie gesien en gehoor het om haar toe te juig. Anastasia buig, wag vir die applous en
hoor niks, begin met nog meer enthousiasme een nieuwe liedjie sing. Sy het al my gunsteling liedjies uitgevoer in dieselfde volgorde as wat dit op die videoband opgeneem is. En elke liewe liedjie wat ek al soveel keer van tevore gehoor het, was nou nog duideliker en meer betekenisvol met haar vertolking. Nadat sy die laaste liedjie op die band voltooi het en steeds geen applaus hoor nie, het Anastasia agter die gordyn verdwyn. Te stom geslaan om te praat het ek weer in stilte gesit en steeds die buitengewone indrukke ervaar van wat ek pas gesien het. Toe spring ek op, begin juig en skree. Uitstekend, Anastasia, encore, mooi so, alle kunstenaars op die verhoog. Anastasia stap versigtig uit en buig, ek het aanhou skree. Encore, mooi so, ek klap my hande en stamp my voete. Encore, beteken dit weer? Ja, weer en weer en weer, jy het dit so wonderlik gedoen, Anastasia, beter as die sanger self, selfs beter as ons topsterre. Ek het stil geword en Anastasia aandagtig begin bestudeer. Ek het gedink hoeveel sydig haar siel moet wees as sy haar sanguitvoering met soveel nuwe, pragtige, duidelike intonasies kan doen. Sy staan ook roerloos, stil en ondersoekend na my en kyk. Anastasia, het jy enige liedjie van jou eie? Kan jy nie iets van jou eie sing nie, iets wat ek nog nie gehoor het nie? Ek kan, maar my liedjie het geen woorde nie. Wil jy dit nog hoor? Sing asseblief jou lied. Fyn. En sy het begin om haar eie ongewone liedjie te sing. Eers skree Anastasia soos 'n pasgebore baba. Toe begin haar stem stil, sag en strelend klink. Sy staan onder 'n boom, haar hande om haar bors gevou, haar kop gebuig. Dit was soos 'n wiegeliedjie wat 'n kleintjie saggies met haar stem streel. Haar stem het met hom gepraat van een of ander baie teer saak. Haar sagte stem, ongelooflik suiwer, het alles rondom laat stil word. Die voëls se sang, die gechirp van die krieke in die gras. Op daardie stadium lyk dit asof Anastasia absolute behaag het in die kleintjie wat uit sy slaap ontwaak. Die geluid van blydskap kon in haar stem gehoor word. Die ongelooflike hoë klanke het bo die aarde gestyg, voordat hulle in die hoogtes van die ewigheid weggeraak het. Anastasia se stem het eers gepleit, daarna in 'n geveg gegaan en weer die kleintjie gestreel en so vreugde aan alles rondom gegee. Ek het ook hierdie alles deurdringende gevoel van vreugde gevoel en toe sy klaar is met haar lied, roep ek blymoedig uit. En nou, my liewe dames en here, kamerade, 'n unieke en 'n eenmalige treffer deur die beste diereafrigter in die wêreld, die radste, dapperste, charmante afrigter wat in staat is om enige dier op die aarde te tem. Kyk en bewe. Anastasia het positief geheel van vreugde. In die lug gespring, haar hande in ritme geklap, iets geskree, begin fluit. Iets wat ek nooit sou kon dink nie het in die oopte begin plaasvind. Eers het die wolf haar verskyning gemaak. Sy spring uit die bosse en stop by die rand van die oopte en gee 'n verbaasde blik om haar. In die bome rondom die grens van die oopte het eekorings van tak tot tak gespring. Twee arende het laag bo oor gevlieg, terwyl talle soorte diertjies in die bosse geritsel het. Met die skerp gekrakerry van droë takkies, terwyl die bosse breek en verpletter word, loop 'n groot beer in die oopte en stop, asof dit vasgenaal is in die grond, kort voor Anastasia. Die wolf het afkeerend vir hom begin grom, aangesien die beer so naby aan Anastasia gekom het sonder 'n uitnodiging. Anastasia hardloop na die beer, streel speels oor sy snoet, gryp hom dan aan sy voorpote en laat hom regop staan. Te oordeel aan die feit dat dit gelyk het asof sy nie veel fisiese inspanning hiermee uitoefen nie, moes die beer self haar opdragte uitgevoer het volgens hoeveel hy verstaan en hoe hy dit geïnterpreteer het. Hy het stilgestaan en probeer verstaan wat van hom verlang word. Anastasia het 'n hardloopsprong geneem en, terwyl sy die dik skof van die beer se nek gegryp het, 'n handstaan op sy skouers gedoen en weer met 'n bolmakiesie afgespring.
Toe vat sy die beer aan die een poot en begin buk en trek die beer agter haar aan. Ek kry die indruk dat sy hom oor haar skouer gooi. Hierdie triek sou onmoontlik gewees het as die beer dit nie self kon doen nie. Anastasia het hom eenvoudig gelei. Dit het eers gelyk asof die beer bo-op Anastasia gaan val, maar op die laaste oomblik het hy 'n poot op die grond uitgesteek en sy val gebreek. Hy het ongetwyfeld alles in sy vermoë gedoen om nie sy eienares of vriend leed aan te doen nie. Intussen raak die wolf al hoe meer bekommerd. Sy bly nie meer stil nie, maar staan dan die kant en dan daardie kant en grom of huil van misnoë. By die rand van die oopte verskyn daar nog 'n paar wolwe en toe Anastasia op die punt was om nog 'n roterende gooi van die beer oor haar skouer te doen, val die beer, wat probeer om die triek behoorlik te doen op sy neer en bly roerloos lê. Uiteindelik het die wolf nou naby aan haar uithou vermoë en met 'n kwaadwillige grynslag 'n sprong in die beer se rigting gemaak. Teen die spoed van lig het Anastasia haarself in die wolf se pad geplaas. Die wolf rem met al vier pote, bolmakiesie oor haar rug en stamp Anastasia se bene. Onmiddellik het Anastasia een hand op die rug van die wolf gesit, wat gehoorsaam op die grond gehurk het. Met haar ander hand het sy begin waai, soos sy die eerste keer saam met my gedoen het toe ek haar sonder haar toestemming probeer omhels het. Die bos om ons het 'n ritsel geluid begin maak, nie dreigend nie, maar met 'n bietjie beroering. Die beroering is ook gevoel in al die groot en klein wesens wat spring, hardloop en wegkruip. Anastasia begin die beroering verlig. Eers het sy die wolf gestreel, haar op die rug geklap en haar uit die oopte gestuur asof sy 'n troetelhond is. Die beer het nog in 'n ongemaklike houding op sy gelê soos 'n soort opgestopte dier. Hy het waarskynlik gewag om te sien wat nog van hom verwag word. Anastasia het na hom toe gegaan, hom laat opstaan, sy snoet gestreel en hom soos die wolf uit die oopte gestuur. Anastasia bloos vrolik, hardloop om en kom sit langs my, trek haar asem diep in en blaas stadig uit. Ek het opgemerk dat haar asemhaling eweredig geword het, asof sy glad nie buitengewone oefeninge gedoen het nie. Hulle verstaan nie speelspeel nie en hulle behoort ook nie. Dit is nie heeltemal so 'n goeie ding nie, het Anastasia opgemerk. Toe vra sy my, wel, hoe was ek? Dink jy ek kan enige tipe werk kry in jou wêreld? Jy is wonderlik, Anastasia, maar ons het dit al reeds en ons sirkusmense wys ons baie interessante triks met diere. Jy kan nie hoop om deur al die rompslomp te werk om aan die gang te kom nie. Daar is soveel formaliteite en meganisasies waarmee jy te doen sal kry. Jy het geen ervaring daarin nie. Die res van ons spelery het bestaan uit moontlike alternatiewe. Waar kon Anastasia werk kry in ons wêreld en hoe sou sy die formaliteite oorkom? Maar geen maklike alternatief was te vinde nie, aangesien Anastasia nie 'n verblyfpermit of bewys van opvoeding gehad het nie en niemand die verhale oor haar geboorte of op grond van haar vermoëns sou glo nie. Ongeag hoe buitengewoon dit ook al mag wees, skielik word sy ernstig en het Anastasia gesê, natuurlik wil ek weer een van die groot stede besoek, miskien Moskou, om te sien hoe akkuraat ek was om sekere situasies uit jou lewe te visualiseer. Eerstens is ek heeltemal te verbuisterd om te verstaan hoe die donker magte dit reggekry het om vroue in so 'n mate te mislei, dat hulle onbewustelik mans met hulle charme van hul liggame lok, en hulle sodoende die geleentheid ontneem om 'n werklike keuse te maak, om iemand na aan hul hart te kies. En dan lei hulle self, omdat hulle nie 'n regte familie kan skep nie, want... En weer eens het sy 'n diep en aangrypende gesprek oor seks, familie en die opvoeding van kinders begin. En ek kon net dink, die ongelooflikste ding van alles wat ek gesien en gehoor het, is haar vermoë om oor ons lewenstyl te praat en dit in so spesifieke detail te verstaan. Hoofstuk 9, vervolg.